in die vakansietyd toe ons hier saam was, het ek en Johnny besluit, ons gaan met 'n nuwe preekreeks begin, wat 10 vandag sal klaarmaak, oor die kunstenaars in Suid-Afrika, met die tema, hulle help ons soek. So ek weet nie wie van julle was hier, wat saam gekuier die laaste 2 weke nie, of het op YouTube geluister nie. Maar ons het besluit om hierdie preekreeks aan te pak, om mense in Suid-Afrika te gebruik, wat musiek maak op 'n bepaalde manier, en dan nie iets oor hulle so seer te sê nie, maar eintlik hulle musiek te gebruik, om ons te help om sin te maak van die lewe. Want ons glo dat musiek sê partykeer goed wat ons moeilik in woorde kan sê, is nie waar nie. As jy iets vir iemand oor liefde wil sê, die van ons wat verlief was al, en jy wil vir jou meisie of jou ou sê dat jy lief is vir hulle, wat doen jy? Jy skryf 'n gedig, of jy stuur vir hulle MP3 of 'n iTunes van 'n liedjie met mooi woorde, want musiek kry dit reg om goed te sê wat ons sukkel om in Afrikaans so vir mekaar te sê. Musiek help ons ook om iets te sê oor dinge in die lewe wat seer is en wat seer maak. As ons hartseer is, wat doen ons? Sê weer? Ons luister na John Denver en Leonard Cohen. Ander van ons na Bless Bridges, ander na Guy Korsten, nee. Want musiek help ons om woorde te gee vir dinge wat seer is. Maar ook so dink ek help musiek ons om by God en by Gods dinge uit te kom, dat mense kry dit reg met musiek dinge te sê, wat ons op ons reis help. En dis ons besluit het om dan op hierdie reeks so 'n bietjie saam te kuier, in kunstenaars in Suid-Afrika met die tema, hulle help ons soek, en dan kyk ons na hulle musiek. Ons het in die eerste week gekyk na Lukas Maree, en die week daarna het Johnny gekyk na Koos Doep. Ek dink laasweek was dit Johannes Kerkorrel. En vanaand waag ek het om 'n paar gedagtes met julle te deel oor die eksentrieke kunstenaar in Suid-Afrika, Koos Kombuis. Alright. En ek wil weer eens vanaand sê dat ek nie so seer iets oor hom of sy musiek wil sê nie, maar ek wil vanaand probeer om saam met julle op reis te gaan en te gaan kyk na die beweging wat in Koos Kombuis gebeur het en in sy lewe gebeur het, tot by die plek waar hy vandag is. Ek dink in sy lewe en in sy musiek nou, nie sy musiek vroeër nie, maar veral sy musiek nou, help ons om so 'n bietjie uit te kom by diepe verstaan en 'n lewe saam met God. So reis saam met my in die lewe van Koos Kombuis. Ek dink Koos Kombuis is 'n baie kontroversiële musikant in Suid-Afrika. Veral die meeste van ons wat CD's van hom besit of het, ons sê nie ons het CD's van Koos Kombuis, ons luister dit skelm. Want die woorde en die lirieke van al sy albums tot en met sy laaste een, is my minste te sê baie cru, baie hard, en sê goed partykeer teregheid na ons kerkmense se smaak. Maar daar's 'n rede daarvoor. Ek het so ruk terug die hele biografie van Koos Kombuis gelees, en dis niks anderste as 'n joernaal van iemand wat soek nie. Koos Kombuis is vir 'n groot deel van sy lewe 'n soeker. Na die lewe, na lig, maar veral dink ek, en ons gaan sien in die laaste deel van sy lewe, na God. En Koos Kombuis is een van die grootste swerwers. As jy sy biografie lees, hy het op straat gebly, het in kroeg gebly, wat in dwelmbasisse huise gebly het, wat rowwe partytjies gehou het, wat in 'n kar gebly het vir 'n jaar en van kampus tot kampus gereis het. Hy was regtig 'n swerwer. In sy eie huis was hy vir baie jare nie welkom nie. By sy eie familie was hy nie welkom nie. In die kerk was hy nie welkom nie. Hy was 'n swerwer en 'n soeker om te behoort. En daarom het Koos Kombuis op baie seer plekke geëindig. Al dink ons baie keer anders, ek wil dit weer sê. As ons YouTube klips sien van die eerste Oppie Koppies waar Koos Kombuis opgetree het, dan lyk jy ou baie happy. En asof die lewe lekker is. En amper asof jy wil sê, kan my lewe nie so lekker wees soos daai ouens se nie, nê? Maar as jy sy biografie begin lees, dan kom jy agter dat hierdie ou het op baie seer plekke geëindig in sy lewe. En moes 'n baie lang pad stap om by einde by God uit te kom. Eintlik was hy vir 'n groot deel van sy lewe kwaad. Nee,
Luister sy musiek, luister sy eerste CD's. Wat hoor jy? My eerste indruk is hierdie is kwaad. Hy's kwaad vir iemand, of hy's kwaad vir iets, of hy's kwaad vir die lewe. Hy's 'n kwaad soeker. So miskien moet ek vanaand begin net vra, steek gou vinnig julle hand op, wie ken Koos Kombuis? En miskien gaan jy jou ouderdom verraai en wat jy geluister het toe jy student was, nê? Nee? Steek bietjie op. Wat is sy bekendste liedjie, sou julle sê? Lisa se klavier. So die wat die Koos Kombuis ken nie, dis die skrywer van Lisa se klavier. Ek het 'n vriendin ver by die Blou See. Die hang van Tafelberg as die son sak, speel sy die mooiste melodie. Haar vingers ken die pad, opgesluit in wit en swart. Die klavier se grootste vreugde, hartseer en verlange. Verstaan die hart se diepste smart. Ja, die hele wêreld word stil en luister in die donker. Ek dink die liedjie wat seker vir Koos Kombuis die bekendste gemaak het. 'n Liedjie wat hy skryf, ek sal nou sê watter tyd van die lewe ek sal beskryf, maar hy skryf dit as hy so te sê boemelaar leef in Kaapstad. En die prentjie in my kop is dat hy een aand swerf en half bedwelmd of dronk onder 'n kamervenster sit waar iemand klavier speel en hierdie liedjie word gebore in sy hart. Eintlik 'n baie sad liedjie, nê? Van iemand wat klavier speel en die musiek maak hierdie persoon bewus van sy hartseer en sy verlange. Goed. Ons kyk in die lewe van Koos Kombuis. Ek gaan baie kort 'n biografie vir julle gee voor ons na 'n paar van sy liedjies luister. Ek gaan liedjies speel van sy laaste album. Ek kon geen liedjie van sy vroeë albums behalwe Lisa se klavier kry wat nie 'n vloekwoord in het of wat lelik is nie. So hy het 'n radikale bekering gehad teen 2012. Dan maak hy sy eerste gospel CD volgens hom met die naam 13. So ons kom nou by hom. Ons gaan na die musiek luister van hom. Koos Kombuis word gebore André Leroux de Tooi. Maar hy kry die mynaam Koos Kombuis en is eintlik 'n baie hartseer storie ook. As 'n klein seentjie op skool begin die onderwysers hom Koos noem. Nou die van die ouer mense sal weet wat 'n koos is. Dis 'n bedpan. En hulle noem dit vir hom omdat hulle sê hy so droogmaker is en so vreemd is dat hy eintlik iets in die lewe gaan bereik nie. En daarom noem hulle hom Koos. Eintlik 'n hartseer bynaam, nê. En hy is Koos vir sy hele skoolloopbaan en later kom die Kombuis by omdat hy vir 'n hele jaar lank in die dwelmbaas L Lovejoy se kombuis geskwat het, gebly het, soos 'n boemelaar. Dis waar sy naam Koos Kombuis vandaan kom. Hartseer storie, nê. Hy word in 1954 gebore in die Kaap, so hy is hierdie jaar 60 jaar oud in November. En hy sê onthou nie veel van sy geboorte nie. Ek dink nie ons ook nie, van ons eies nie. Dan skryf hy dat hy al wat hy onthou van sy kinderdae is dat hulle het baie getrek van Pretoria af rond en dan eindig hulle in Stellenbosch en daar gaan hy skool en van sy skool daar sê hy onthou net dat dit was vrek moeilik want hy het baie van musiek en gedigte en lees gehou en hy het gesukkel met sport en akademie. En in daai deel van die wêreld is jy niks as jy nie sport is en akademie is nie. En onderwysers en sy ouers het gedink hy's net weird want op 3-jarige ouderdom sê hy het hy homself leer lees van die serial bokse af. Hy en die bediendes op 3 jaar kon hy al lees en op die ouderdom van 10 jaar het hy al 12 romanse van oor die 100 bladsye getik. Vol boeke. So hy was ongelooflik begaafd en fenomenaal. Hy het nie regtig ingepas op skool nie. Dan van sy lewe na skool skryf hy: Ek was mal oor die army en was daar laas so vet soos wat ek nou weer is.
toe al my vriende na 'n jaar in die Army Stellenbosch Universiteit toe gaan, het ek begin rondswerf van die een job na die ander. Ek was die meeste van die tyd in Johannesburg. Hierdie jare was baie donker en rigtingloos, maar ek het darm streetwise geword. Ek het my hand aan alles probeer, hoenders braai by Kentucky Fried Chicken, pizzas maak in restaurante, polisse verkoop, brande blus, hy was 'n baie goeie brandweerman, hy sê in sy biografie, dis die beste wat hy tot vandag toe nog doen is om brande te blus. En dan het hy kerk gespeel in die straatdienste en sulke goed. Hy het seker aan 6 gelowe behoort of uitprobeer in daardie tyd. Dan sê hy, ek het vir 'n ruk selfs my lyf fortuinverteller gehou en vir verveelde huisvrouens voorspel wat die geslag van hulle babas sou wees. Hierdie beroep het immers 'n 50% kans op sukses gehad en ek was meer dikwels reg as verkeerd. Dan sê hy, in 1976 het ek terug huis toe gegaan om te probeer vrede maak met my ouers, van wie ek toe lank al jare vervreemd was. Ek was nie welkom in hulle huis nie. En toe het ek my pa heeltemal gek gemaak, want ek het oral deur die huis hulle gevolg om my nuutste, meestal swak gedigte hardop vir hulle voor te dra, en hulle het gedink ek is mal. Hulle het my laat toesluit in die malhuis, in Weskoppies, op die aanvraag van 1 sielkundige en 1 sielkundige toets. Het sy ouers hom laat toesluit in Weskoppies. Ek was 'n jaar lank 'n pasiënt in saal 6. Tussen 'n klomp drug addicts en skitsofrene, voor een van die sielkundiges my ondersoek het en agtergekom het ek maak keer niks nie. Tot my groot ontsteltenis is ek dadelik ontslaan. En toe baie de mekaar, baie verward, moes ek van vooraf begin om uit te figure wie ek is en wat ek met my lewe wil doen. Hartseer, nee. En dan sê hy, Benny Fritz, die verhaalredakteur van Huisgenoot, het uiteindelik tot my redding gekom en hy het kort verhale begin publiseer van hom, en so het hy vryskut basis werk gekry by Huisgenoot in Kaapstad. Hy het daar begin skryf. Nou in hierdie tyd sê hy, teen hierdie tyd was ek wel al so mal soos 'n haas. Ek kon slegs met normale mense kommunikeer deur my skryfwerk, maar in my alledaagse handel en wandel kon ek net die taal van junkies praat. Ek was bitter alleen en baie de mekaar. Ek sou geleidelik ook begin om saam met hulle drugs te gebruik en nare gewoontes wat ek eers baie jare later met baie moeite sou afskud en afleer. En dan sê hy net, toe ek nou verveeld geraak met skryf, ek het begin liedjies skryf en Lisa se klavier is toegebore. En dan aan die einde sê hy, maar nou woon ek in 'n nice voorstedelike huisie. Ek ry 'n klein gesinsmotortjie en het 'n geborgde Toyota Quantum bussie. Ek het ook 'n vrou, 2 kinders, DStv en genoeg life insurance dat ek nie my vrou onnodig kwaad maak nie. En my ma wat nou nog leef, is nou baie trots op my. Dis hoe Koos Kombuis se storie in sy biografie eindig. Maar wat ek wil by uitkom is die beweging in Koos se lewe van sy eerste series gedigte tot by sy laaste jare. So die eerste deel van sy lewe wat ek wil hê die prentjie in die kop is dat hierdie man is vasgevang in dwelms, rowwepartytjies, skuld, werkloosheid en donker plekke. Hy raak betrokke by 'n groep wat hulle self noem die Voëlvry beweging. Die van julle wat daai tyd op universiteit was sou weet, nê, hy en Kerkorrel en 'n klomp ander ouens het van universiteit gery en begin met 'n revolusie teen apartheid en 'n klomp ander dinge. Is vryheid van spraak, maar het nie gerebelleer soos die DA in solidariteit dit vandag doen nie. Op 'n baie rowwe manier. Soveel so dat Koos hom iewers in daai tyd begin verloor het. En dan verskyn sy eerste album in 1990 en dis waar ek wil begin. En die album se naam is Niemands Land and Beyond. En kyk hoe lyk daai knaap. En ek dink die CD se naam, Niemands Land, verraai iets van die plek waar Koos Kombuis op daardie stadium in sy lewe is. Verlore, alleen, hy het nie ouers of 'n kerk of vriende om enigiets te wys nie. Sy enigste uitweg is rowwepartytjies, dwelm, slegte vriende en hy verloor homself in hierdie tyd. En ek sou graag 'n liedjie wou speel uit daai tyd uit, maar dis nie goed vir 'n kerk nie. Van is kwaad en is donker.
Dan het ek besluit om een van sy gedigte te lees uit daardie tyd, wat hy skryf met die naam Kake van die Leeu. En dan gaan ons na 'n liedjie luister wat hy en Valliant Swart jare later skryf, as hy terugkyk op daardie tyd. 'n Lied wat hulle dan noem 'n jaar in die son, wat iets sal beskryf van wat daai tyd gebeur het. In daardie tyd skryf Koos so: Ek leef in die kake van die leeu. Ons is die profete van 'n arm tyd. Ek wandel in my eie strate van vergetelheid. Ek is gebore in die storm, gelouter deur 'n dors, vasgevang op 'n stadsbalkon tussen pitte en stukke gemors. Ons is die troubadoure, die dwangarbeiders, die priesters van 'n eeu. Ons hardloop en ons juig, speels, fyk in die kake van die leeu. Dis die millennium van bedrog, die kurwe van 'n geel seisoen, waar liefde skaars en goedkoop is, 'n gesuigde ou lemoen. En ver af op die einders hoor ons hyenas skel en lag, wag op ons einde. Maar ons skryf donker gedigte in die dieptes van die nag. Verlang jy na die son in die noorde? Wens jy ook vir 'n groter krag as woorde? Sien jy die spieëls in die basements van verlange? Slaan jy ook dromme in ons land se swane sang? Ons is die troubadoure, die priesters van die eeu. Ons hardloop en ons juig, fyk in die kake van die leeu. Kan julle agterkom wat in hierdie ou se lewe aan die gebeur is hier in die 1990s? En dan wil ek net vinnig na die lied luister, so 'n stuk van hom, wat hy en Valliant Swart dan skryf, ek dink in 2010, net na sy biografie verskyn het, oor hierdie deel van sy lewe. Die lied se naam is 'n jaar in die son. Ek soek net een wolklose winter. Ek soek net een windstil seisoen. Geen sopnat en snerpende koue. Gee my 'n jaar in die son. Ek kom 'n lang pad uit die wolle van Hielbrouw. Ek het die sypaadjies van Sunnyside verlaat. Die communes en die crashpads en die couches van mense wat nou nog oor my praat. Dit was 'n moeisame tog deur Namibië, toe ons besteel is in elke hotel. In die Weskus, in die Ooskus en die Vrystaat, toe ek moes bedel om jou net te kon bel. Ek soek net een wolklose winter. Ek soek net een windstil seisoen. Geen sopnat en snerpende koue. Gee my 'n jaar in die son. Ek het gehuil op die skouers van vreemdelinge. Ek het gelag in die gesig van gevaar. Gebewe in die ysige wastelands en gesweet vir my nuwe gitaar. Al staan ek in die bar op 'n reendag. Al rook ek op jou
Voel jy die lirieke van die liedjie? Nee. Iemand wat soek, die woorde wat hy gebruik, die koue, ysige wastelands. 'n Liedjie wat iets sê van sy terugdink aan koue, alleen, swerf en sy begeerte na 'n jaar in die son. En baie jare later sal Koos Kombuis sê dat hierdie soeke na 'n jaar in die son, die metafoor van son in sy lewe was God. Sy hele lewe net op soek was na hierdie realiteit wat ons God noem. En ek dink dis die storie wat Koos se lewe mooi maak, is dat sy storie nie gestop het daar nie, maar dat na hierdie hoofstuk van sy lewe, hierdie soeke na 'n jaar in die son, na rehabs, maalhuise, donker plekke, bly Koos die waarheid soek. Hy is een van daai ouens wat ek dink hy kon dood gegaan het, maar ek dink God het 'n plan miskien om gehad en hy sou sê ek het God gevind, maar ek dink eerder God het hom gevind en ons sien iets daarvan dat na die klomp rowwe liedjies en donker plekke waar hy was in 2006, 16 jaar later na Niemandsland, publiseer hy 'n digbundel met die naam Die Dieper Dors. En ek dink die eerste gedig in daai boek skryf hy na hierdie soeke en dat hy weet na al die plekke waar hy was, al die adresse wat hy besoek het, al die hole waar hy was, is daar nog iets wat ontbreek in sy lewe en hy is bewus van 'n dieper dors, waar die gedig amper iets sê van hy gaan ophou na buite toe leef en hy gaan dan begin binnekant toe leef en hier begin soek. Dis in 2006 en dan gebeur 'n ongelooflike ding. In 2012 gebeur iets baie groots met Koos. Hy het nie gesê wat nie, hy noem dit net God. Hy vertel nie wat gebeur het, of dit 'n droom was, of 'n vereniging, of 'n herontmoeting nie, maar daar gebeur iets dat hy 'n nuwe CD maak in 2012 met die naam 13. Nou hy skryf in die omslag 13 nuwe liedjies opgeneem in die 13de jaar van die nuwe millennium aan mekaar gesit in 13 dae. Dis waar die 13 vandaan kom. Ek dink hy's nie heeltemal eerlik nie. Ek dink die 13 het 'n verwysing na die getal disippels van Jesus. Hoeveel disippels het Jesus gehad? 12. En 13 verraai iets van 'n huis toe kom. Dat Jesus het een bygekry. Of hy het sy plek in Jesus se teenwoordigheid gekry. Dan skryf hy die ongelooflike CD op net sy manier. Dis nou nie 'n gospel CD soos Josh Groban dit sal doen nie. Hy sê hierso, aan mekaar gesit in 13 dae, 13 liedjies wat my teruggebring het tot by my roots van my kinderlike geloof. Weliswaar buite die kerk, buite godsdiens, maar daar's dit nou. My eerste en laaste geestelike album vir gewone mense, ateïste, donkies, vetvroue en sommer net vir almal. Nee. Op Koos se manier 'n eerlike manier om iets te sê van wat in sy lewe met hom gebeur het. Nou ek wil vanaand hê ons gaan na 3 liedjies luister. En wil ek 'n paar gedagtes met julle deel en dan sal ek afsluit. Die heel eerste liedjie op hierdie CD se naam is GPS. En ons gaan 'n stuk daarvan luister en dan ook net 'n paar gedagtes daaroor deel. Iets oor Koos se belydenis oor God wat hom kom haal het toe hy gedink het dis te laat. Sonder jou sal ek so verdwaal. As ek kop verloor sal jou satelliet my weer kom haal. Jy's my GPS, sonder jou sal ek so verdwaal. As ek kop verloor sal jou satelliet my weer kom haal. Die Here is my herder, maar ek ry net al hoe verder aan. Met die universe as kaart is ek 'n state of the art navigasieman. Met die suiderkruis daarbo sal ek net aanhou glo. Al was my sondes ook hoe sleg, is daar nog steeds 'n weg as ek net opstaan en na my Vader gaan. As ek net opstaan en na my Vader gaan. Jy's my GPS, sonder jou sal ek so verdwaal. As ek kop verloor sal jou satelliet my weer kom haal. Jy's my GPS, sonder jou sal ek so verdwaal. As ek kop verloor sal
So nie is almal se smaak en klank nie, maar ek dink op Koos se manier verraai iets, nê. Wat maak die liedjie by julle wakker? Wat hoor julle? Verligting. Ja, vreugde. Tevredenheid, 'n nuwe stuk teologie, nê. Iemand wat in 1990 'n gedig skryf, Kake van die leeu. En later 'n liedjie Jaar in die son, wat dan 'n liedjie skryf, U is my GPS, U sal my kom haal. U is my satelliet, al sal ek verdwaal. En dit klink so 'n bietjie eenvoudig en so 'n bietjie speels, maar is 'n diep realiteit wat iemand ontdek wat regtig verlore is, dat ek kan geen plek op hierdie aarde loop waar God my nie kry nie. En dis gewoonlik die belydenis van iemand wat terugkom, wat sê, nou sien ek eers daar's 'n plek waar God nie was nie. Dat God nog altyd besig was met my. En dis nou die mooie storie van Koos en sy gawe van die beweging in hom. Vir ons sê daar's nie 'n plek op hierdie aarde of in ons storie waar God nie is nie. God verras jou elke keer, op elke plek. En miskien Koos se ontdekking dat selfs in daai donker tye was God ook by hom. U is my GPS. Die volgende liedjie wat ek nou moet luister is 'n liedjie, ek dink nommer 7 op sy CD, Water van die Lewe. En vir my is dit 'n oorgee gebed op Koos se manier. Want is een ding om God te vind en is 'n ander ding om ook oor te gee. As een ding om te weet dat jy dors is en waar die water is, en 'n ander ding om dan te sê, nou gaan ek drink. Nou gaan ek oorgee, nou gaan ek minder word. Kom ons luister so 'n stukkie van hierdie lied. Los my van die droom, vat my hand en laat my rus hier by die soeterloom. Neem my hart en reinig my en plant my soos 'n boom langs die water van die lewe. Langs die water van die lewe. Lei my waar die lammers vy, laat my tent opslaan in vrede. Skenk my die brood wat honger blus en stil my raas en rede. Anker my in liefde en verhoor tog my gebede. Gee my die water van die lewe. Gee my die water van die lewe. Watter God kan ek vertrou? Dit is nogal vreemd om, soos weer die eerste gedig lees, om hierdie belydenis te hoor, nê. 'n oorgawe gebed. Regtig het Koos op 60-jarige ouderdom by die plek om waar hy sê, Here, ek gee oor en ek vra vir U, wortel my in vrede. Ek sou vanaand nog so baie meer wou sê, ons tyd is al amper om, ek moet begin afsluit. Is nog so baie goed, maar ek sal dan probeer klaarmaak. Nog 'n paar belangrike momente dan. Ek sal dan ten slotte 'n laaste lied en een videoklip van Koos wys wat laas jaar afgeneem is in sy huis, waar hy self iets sê oor sy innerlike reis. En dan gaan ons na 'n lied luister, en die lied se naam is Ek Dood. En dis eintlik nie 'n lied nie, dis 'n gedig, en dan sal ek 'n paar gedagtes net oor dit sê. Koos sluit hierdie CD 13 af met hierdie gedig Ek Dood. Kom ons kyk na die video en dan sê ons 'n paar gedagtes daaroor. Welkom in my tempel. Daar sit een plek in die huis waar ek regtig voel ek kan my gedagtes oor die hele wêreld uitgaan. Dit is in hierdie kamer. Dit is so van my kerk. As ek kyk na ou foto's soos die van myself, dan dis amper soos iemand wat ek nie ken nie. Dit is so lank gelede en my doelwitte en die dinge wat ek probeer doen het, is so anders as hoe ek nou voel. Ek lewe nou meer vir die innerlike lewe en as 'n groot politieke revolusies te probeer teweegbring. Dit is 'n bietjie, ek kan nie meer so groot dink nie. Mense raak, as jy ouer raak, jy kyk meer binne toe. Kyk, daar was nie 'n gelukkige tyd in my lewe nie. Ek het baie drugs gevat, ek het baie shortcuts probeer vat en ek het nou agtergekom, mens kan soveel meer ervaar sonder dwelmmiddels, deur net te mediteer of te bid, as om hierdie shortcuts te vat, dat jy op een of ander straathoek gaan koop en in 'n agterkamertjie
doen. Dit is regtig eintlik belaglik geweest. Ek is baie bly ek het daai ding ontgroei. Dit was nie lekker nie. Dit is baie moeilik om iets soos dwelmels te los sommer net met wilskrag. Jy moet iewers 'n fokus kry, 'n prentjie in jou kop van iemand wat jou wil help, van liefde. En ek dink dis waar my spiritualiteit begin al sterker groei het en dit het op die ou end een van die belangrikste goed in my lewe geword. Ek het die Bybel weer ontdek, maar nie in Afrikaans nie. Hier is 'n moderne Hollandse vertaling. Hulle noem dit ek het in Amsterdam opgetel, hy is al voorgelees. Hulle noem dit die Chagall Bybel met illustrasies van my. Marc Chagall is een van my gunsteling skilders. En was die water van die lewe, gee my die water van die lewe. Maar baie keer dan blaai ek deur die ou foto's en dan dink ek, ja, is bly is verby. Ek dood. Ek kom by hemelse poorte. Ek klop aan reëlings. Ek sien Petrus vroetel met bossleutels. Ek vra, meneer God tuis? Petrus mompel, ek geloofsoortuigings? Invul op pinkvorm, 3-voud. Ek sê, ek nie seker nie. Ek my katekisasietoets geslaag, destyds in Herfordhuis. Ek trek daarna na Hielbrouw. Ek skree in Pinksterkerke. Ek gaan in die lug. Ek gooi wagtoring mense uit woonstel. Ek glo wederkoms, antichris, hel, engele. Ek na Weskoppies. Ek skizofreen. Ek Rooms-Katholiek, Anglikaan. Ek studeer filosofie. Ek sien Hanses. Ek oral. God alleen weet. Meneer God. Petrus krap kop. Glimlag dan, sluit oop. Gaan maar binne. God nie godsdienstig. God liefde. Dis die uiteinde van Koos se storie. Die ontdekking. God is liefde. Dis al maniere Koos Kombuis by daardie plek sou kon uitkom. Om te sê aan die einde van sy lewe, "Sjoe, ek's bly daai tyd is verby. Dit was 'n baie slegte tyd in my lewe. Ek het weer die Bybel ontdek, ek het weer die lig gesien. Ek voel weer die lewe in my are. Ek bid weer. Ek is weer mens." Nie 'n diep teologiese analise nie, net dit. God is liefde. Dit was sy reis. Nou die vraag vanaand wat ons seker vra is, nou wat het dit met die Bybel uit te waai? Alles. Die storie van Koos Kombuis is die storie van die Bybel. Die storie van die Ou Testament is 'n storie van stikkende mense, verlore mense, gebreekte mense wat 'n pad terug huis toe soek. En wat keer op keer 'n God ontdek wat sê, ek nie godsdienstig nie, ek nie reëls nie, ek nie oordeel nie, ek is liefde. Dis die storie van Jesus. Jesus se lewe op aarde, die dinge wat hy doen, die plekke waar hy instap, die mense aan wie hy vat, die verwerptes, die verstootes, die sondaars. Jesus, ek hoor wat hy sê, maar ek, wat van my? Ek is 'n Lewiet, ek's 'n Samaritaan, ek's 'n tollenaar, ek melaats, ek sondig, ek egbreker, ek leenaar, ek dief. En Jesus wat met wonderwerke, met sagte oë, met sagte woorde sê, God is liefde. God is vir jou ook. God is tweede kanse. Sy stories, sy gelykenisse. 'n Storie vir Koos Kombuis in die Bybel wat hom na in die hart gryp, is die storie van die verlore seun. Dis my die hart van die evangelie. Jesus wat die storie vertel dat God soos 'n pa is, nie kan wag dat sy kinders met huis toe kom nie, en die ontdekking dat wanneer 'n kind daar kom, jy weet mos as jy sondig was, nê. Wat gaan my pa vir my sê? Waar was jy? Wat jy gedoen? Wat het gebreek? Wie moet ons bel? Wie skuldig? En in daai storie die pa wat net sê, ek is so bly jy's terug. Ek het jou so gemis. Ek is so jammer jy het seer gekry. Ek is bly jy's hier. Kom ons hou partytjie.
Dis God. 2 tekste waarmee ek wil afsluit. Ons tyd is amper verby, 1 teks. As ek een moet kies uit die Bybel uit wat na in die hart lê, is die teks in Deuteronomium 30. In 'n belangrike tyd in Israel se lewe waar die profeet dan net dit vir hulle sê. Die gebod en God is naby jou. Jy kan daar praat, jy ken dit, jy kan daar volgens lewe. En ek het vandag die lewe en die voorspoed, die dood en die teëspoed aan jou voorgehou. As jy die Here jou God liefhet en sy wil doen, sy voorskrifte bepalings doen, wat ek vandag vir jou gee, as jy dit gehoorsaam, sal jy lewe. En dan sluit die gedeelte so af. Kies die lewe sodat jy en jou nageslag kan lewe. En nou sê dis die lewe, om die Here jou God lief te hê en hom te gehoorsaam. Sal vir jou 'n lewe gee van voorspoed en van geluk en van vrede. Prediker sluit ook so af in Prediker 12. Die uiteinde van die lewe is dit: hê God lief en gehoorsaam sy gebooie. Nou waar los dit ons? Dalk is jy vanaand ook verlore. Dalk soek jy ook. Dalk leef jy tussen donker plekke. Dan is dit my gebed vir jou dat jy mag hoor dat daar's 'n pad en daar's 'n oase. Ek dink Koos se storie vir ons almal is net dit. Die lewe is alleen moontlik by God. En party van ons moet eers draaie loop. Ons moet eers op plekke eindig waar ons seer is en gebreek is en stikkend is voordat ons hoor. Maar party van ons kan dalk luister na die stories van Koos Kombuis, stories van ons ouers, stories van ander mense of na Jesus. En as jy daai paaie te loop nie, ons kan dadelik net luister en oorgee. Dis my gebed vir almal van ons. So met Koos Kombuis in die agtergrond en Jesus, mag ons almal ontdek God is liefde. En spesifiek wat dit vir jou beteken. Want ek weet vir elkeen van ons beteken iets anders te, nee. As ek sê God is liefde, hoor jy miskien vanaand ek kry 'n tweede kans. As ek vanaand sê God is liefde, hoor jy dalk God sal my nie los in hierdie donker tyd nie. Wat jy ook al moet hoor vanaand, God is liefde. Mag jy dan ook oorgee elke stukkie van jouself. Dat as jy 'n gedig moet skryf vanaand of 'n lied, ek dood, dat jy ook so sal eindig. God is liefde, ook vir my. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons ook U beweging en ander mense kan sien en ook weer dat U ons uitnooi tot dieselfde bewegings. Help elkeen van ons om uit te kom by die plek waar ons ook kan bely dat U liefde is, veral in hierdie week as ons in U voetspore loop na die kruis toe, na die opstanding toe. Help ons om regtig tot rus te kom in U liefde. Dat ons mag terugbring, ons mag hoop gee en saam met ons mag oorgee aan die water van die lewe. Dat ons plant soos 'n boom, ons mag vrugte dra, mag groei en mag lewe bring waar ons ook mens is. Seën ons in hierdie week met U teenwoordigheid. Mag die genade en die vrede en liefde van God by elkeen van ons wees en bly en mag ons daarin leef. Amen.